Ek verf weer op Rosiana achtergrond. Hierdie keer maak ek my verf bietjie dunner. Daai wat ek nou met die kleure op sit, is ook nou maar dunner verf. Skies vir die vinnige spoed, maar ek wys nou maar net hoe ek al my kleure eers net basies neersit, dat ek kan weet waar ek is. Die donkerste donker en die ligste lig is belangrik. Hier bestudeer ek nou die groene. Daai groen is vir my te grasgroen, die sap green. So ek sit maar gele en blauwe rondom en wit. En dan werk ek maar al hierdie groene in die bos en voor op die water met mengsels van daardie wat ek nou op die palet gewys het. En mens soek nie te skoon kleure wanneer jy 'n toneel, 'n redelike realistiese toneel, so impressionisties uitbeeld nie. Nou die heel donker is altyd vir my 'n probleem. Kunstenaars moenie swart gebruik nie, sê hulle. So as ek nou daai groen nog donkerder wil maak, wat gaan ek doen as ek nie swart mag gebruik nie? Ek vat Viridian en Alizarin Crimson. En jy, as jy dit meng, dan word daai swart of daai donkerte so donker, dat het soms donkerder as die swart is wat jy in 'n buisie kry. Onthou dit maar vir 'n geheim, as jy nie weet om donkerder te gaan. Daar sit ek nou die donkerste donker heel onderop. Spuit een bietjie nat, want ek gaan nog bietjie smudge. Nou lyk het prachtig. En ek is nou tevrede. Dit lyk of ek baie vinnig werk op hierdie video. Maar eintlik moet julle onthou, ek versnel die beeld. Daar wys ek nou hoe dit soms onafgewerk is en tog as jy terugstaan lyk dit heeltemal sinvol. Daar wys ek nog 'n deel waar ek nog nie afgewerk het nie. Die onderlaag skyn deur en as jy terugstaan, lyk dit sinvol. So dit gaan daaroor om te oorweeg, wat wil jy hou, wat kan maar bly en waaraan wil jy nog werk. Dis elke kunstenaar se probleem. Maar ek dink ek is nou redelik tevrede. Waar daar nog klein foutjies is, soos hier by die dogtertjie se broek en haar toentjies lyk ook nie vir my mooi reg nie, so ek werk dit gou af.